Baie welkom by ons geloofsgemeenskap op YouTube. Wonderlik om jou te verwelkom en te bid dat die Here deur sy gees met hierdie boodskap van blydskap jou lewe sal aanraak. Dink ook daaraan dat ons terselfdertyd ook in die kerk 9:00 by mekaar kom. Nou daar klomp mense is wat nou saam die Here loof en die Here aanbid. Ons begin al meer na normaal toe terugkeer. Ons kan by die kerk nou al 250 mense akkommodeer. Ons sing reeds met maskers om die Here te loof en te aanbid en volg al die ander protokolle. En dis gelyktydig natuurlik met die YouTube erediens. So ek wil regtig hê dat jy dink daaraan dat ons geestelik aan mekaar verbind is. Of jy nou in die kerk is en of jy by die huis of by 'n ander plek luister, ons is een gemeenskap. Kerkkantoor begin ook na normaal toe terugkeer. Ons begin hierdie week dinge weer na normaal toe laat kom met Liesel wat terugskuif, Marlijn wat terugskuif. Dit gaan 'n tydjie neem voor alles weer ordentlik reg is, maar ons gaan van nou weer alles by voorkeur daar laat plaasvind. En jy is welkom om 'n afspraak met my te maak, as jy miskien vir my wil sien. Die konsistorie is 'n beter plek as om op ander plekke te pastorale gesprekke te hê. Daar is meer ruimte en ons kan die protokolle ook so meer waarkom. Maar as jy 'n persoonlike besoek nodig het, sal ek die aard van saak met die nodige protokolle, sal ek ook met jou besoek aflê. Dan, die ark is natuurlik ook beskikbaar vir bybelstudiegroepe en ander vergaderings, dieselfde met die konsistorie. Julle kan afspraak nou uit die erfsaak maak by Liesel, en ons sal oopsluit en toesluit en ook die nodige sanitasie doen, soos wat nodig is. En hou self by die regulasies wat julle goed ken, veilige afstand, maskers en handreiniger. Dan, verjaarsdag, Reinhard Botha, Renier Botha, Megan Millard, Estelle Routenbach en ook Hannes Tromp verjaar vandag. 'N besondere wonderlike dag, baie geluk vir julle, mag die Here julle regtig seën. En dan Isabel Arndt word op 15 Oktober 13 jaar oud, Luca Gous dieselfde dag 6 jaar oud en Michael Maree word op 17 Oktober 11 jaar oud. En ons wil vir julle baie welkom sê. En die res van ons wat verjaar hierdie week, julle het die inligting, bel hulle en wens mekaar geluk. Dan die inry kermis bly steeds van krag tot krag te gaan. Curry Bunnies is hierdie week op die spyskaart en ook pudding, R20 en R15 onderskeidelik. En dankie vir LB Snow, wat nou aangebied het om in Janneke se plek beskuit te bak. Julle kan die nommer wat op die webtuis is, kan julle gebruik om vir haar te kontak en te bestellings te plaas. En die Curry Bunnies en die pudding se inligting is ook op die skerm. En julle is baie welkom om voor Woensdag te betaal, bestel en betaal, en dan Vrydag dit by 20 Boelbring weg te gaan afhaal. Die 9 graad 11s wat hierdie jaar in my belydenisklas was, het hulle belydenis katechese voltooi. Belydenis aflegging is nou 22 November, ons sien uit daarna om hulle as belydende lidmate te ontvang. Nou die kos en klere projek, inligting is op die webtuiste, en jy is baie welkom om so mense wat in nood te stel. Bydraes vir die noodfonds is natuurlik ook steeds welkom. Ons skakel vir die laerskool kategese in die tyd van inperking in by die Lofkabouters van P.E. Hoogland. Vandag is dit die letter O in Dominitania Botha se geloofsalfabet. So waarvoor staan die letter O in ons geloofsalfabet? Dit staan vir oorvloed. En sy gebruik 'n teekoppie om ons van oorvloed te leer. So gebruik jy 10 minute aanbieding vir gesprek met jou kinders en ook die aktiwiteite wat daarin vir jou aangegee word. Sy gesels ook vanaand met ons oor gehoorsaamheid by Pals, so jy kan lekker aanskuif 6:00 vanaand om daarna te luister. En dan fokus ons nog steeds op die lewe van Paulus. Jy ken dit nou al baie goed, ons is by die boek Filippense vandag, dis week 12 en hoofstuk 12 in die boek wat ek beskikbaar gestel het. Baie welkom om die week die boek deur te lees, ook my kommentaar daarop, en baie spesifiek die invalshoek wat ek vandag gebruik, wees bly, dat jy dit deel van jou stilte tyd en deel van jou manier van leef sal maak hierdie week. Teken sommer nou in op die YouTube kanaal op die skerm, is die rooi subscribe knoppie, en jy kan notifications natuurlik ook daar aansit om kennis te kry van ons aanbiedinge. En onthou die kleiner formaat video of die klankbaan, as die data miskien te veel by YouTube is, die skakels is op WhatsApp, is by die nuusbriewe, op die web, Facebook ensovoorts is dit beskikbaar. Ek groet jy nou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Dis weer tyd vir kindertyd. Ons wil baie dankie sê vir oom Jaco Barnard, wat vir ons nou al seker 6 maande lank met kindertyd gehelp het.
Hy gaan nou begin fokus op klein groepe in die gemeente, en ons wil ook baie dankie vir hom sê, en ook vir Tannie Annemarie Barnard, en haar kinders Leila en Alexa, wat met die regering gehelp het, en ons sal vir volgende week, ons sal ons die kindertijd dus op 'n ander manier aanbied. En nadat ons in die kindertijd geluister het, sing ons lied 154 en 220, kom nou te saam, en met ons harte sing ons. You are the way, the truth and the life, and live by faith and not by sight, for you believing or follow. Hey, hello mates, hoe gaan het met julle vandag? Ja nee, ek het weer my wapenrusting aan, ek het my gordel, en ek het my borsharnas, en my skild, en my helm van verlossing, waar ons laas week gepraat het, kyk my skoene, ja nee, ons is heeltemal met die wapenrusting, maar o gats, nou sê nou die vyand kom, hoe gaan ek hom verslaan sonder 'n swaard? The Roman sword was short, designed for one-on-one combat. It is the one piece of armor that can be used defensively as well as offensively. Paul called it the sword of the Spirit, which is the word of God. Jesus quoted the Bible when he was tempted by the devil in the wilderness, and the devil could not stand against him. Finally, Paul wrote that Christians should pray for one another. It is prayer that keeps the Christian in constant communication with God, who protects us and keeps us through every trial and temptation. Ja, die Bybel sê vir ons, ons het 'n swaard nodig om teen die vyand te veg. En wat is ons swaard? Dit is die Bybel, die woord van God. Dis die kennis wat ons moet hê van wie ons is as Jesus se kinders en wat hy vir ons bedoel in hierdie lewe en hoe ons moet leef. Sonder om te weet hoe ons moet leef, gaan ons nie ver kom in hierdie lewe nie, julle. En in die Bybel kan ons elke dag leer van Jesus en van hoe lief hy vir ons is en hoe hy wil hê ons moet 'n suksesvolle lewe hê waar ons gelukkig en vol vreugde kan leef. Ons Here Jesus, ons wil vandag vir U dankie sê dat ons die Bybel ontvang het, U eie woorde, om vir ons te sê hoe lief U vir ons is en dat U vir ons sondes gesterf het en dat ons U kinders kan wees. Verder in die woord sê U vir ons hoe ons elke dag kan leef en hoe ons ons probleme kan oplos. Help vir elkeen van ons om gereeld in die Bybel te lees. Help vir papa en mama om vir ons te wys hoe ons van U kan leer in die Bybel. En sal U deur hierdie komende weke na die einde van die jaar toe, asseblief vir elkeen van ons, wys hoe spesiaal ons is vir U. Amen. Nou hierdie swaard wil ek gee vir die maatjie wat vir my weer sy favorite Bybelversie instuur. Stuur vir my 'n fotootjie van waar jy in jou kamer staan en jou favorite Bybelversie is daar opgeplak. Kan julle nog onthou wat oom Jaco se favorite Bybelversie is? Ja. Dit is dat Jesus se liefde so sterk is vir my dat niks my van sy liefde kan skei nie. En jy moet vashou aan jou Bybelversie ook. So stuur vir my 'n foto daar saam met jou Bybelversie, dan gaan ek hierdie swaard vir jou kom aflewer daar by jou huis, hoor. Old Scratch won't be able to eat us now, will he, Luther? I think he'll be too busy laughing at us. Dis oom Jaco se laaste keer vir 'n ruk as Flash hier by die kindertyd. Ons wil vir die ouers vra, dink so 'n bietjie aan mense wat vir ons kan help met die kindertyd. Dalk kan jy 'n bietjie vir ons help met die kindertyd en dan wil ek ook
vir die ouers vandag spesiaal bemoedig. Die Here is verskriklik lief vir jou kinders. En ek weet dit is baie keer nie so maklik nie, veral hierdie 2020 jaar wat ons deurgaan. Ek bid vir elkeen van julle, bid ook vir my gesin asseblief. En ek wil julle aanmoedig, gebruik daai swaard, gebruik die woord in jou huisgesin. Bemoedig jou kinders. Wees positief met hulle en help vir hulle deur hierdie tyd ook. Nou ja, bye-bye almal. You are the way, the truth and the life, and live by faith and not by sight for you. We're living all for you. Up a bit higher. You are the way, the truth and the life, and live by faith and not by sight for you. Oh,
Kom ons bid saam. Here, ons Here, dis 'n vreugde om saam U te kan aanbid, om U naam groot te maak, om vir U te loof en te prys vir wie U is. U is onvergelyklik, U is onvergelykbaar. Daar is nie een soos U nie. U is Vader, U is Seun, U is Gees. U is Skepper, U is ook die onderhouer van die skepping. Here, ons loof en ons dankie, dat U is wie U is, en dat U ons gemaak het om in U rus te vind. Omdat U die Gees van ons deur Christus gegee het, kan ons daai rus ervaar op 'n manier wat ons verstand te bowe gaan. En ons bid dat hierdie diens 'n stimulus sal wees om nog meer daarvan te ervaar. En as ware gerek te word om meer en meer van U vreugde ook in hierdie wêreld uit te straal. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Is jy al verras deur vreugde? 'n Staptocht deur die Drakensberge en 'n gevoel net dat alles pas so netjies in mekaar. 'n Stap by die see en die seemeeuwe wat so rustig op die duinings dryf, op en af, sonder dat hulle enigstens versteur word. 'n Kleinkind wat jou in die hand gryp en vir jou sê, "Oupa, boekie lees." Of 'n dralende melodie wat jou vul met verwondering en vreugde, soos die serenade van Toselli. Verras deur vreugde. 'n Teken van transcendensie. 'n Bewussyn van blydskap. 'n Aanraking van God self. En sy intense vreugde waar dinge inpas, waar vrede heers, waar verhoudinge floreer. Geluid van 'n klok. Die reuk van 'n vuur. Die geluid van voels. Soos C.S. Lewis in sy boek Surprised by Joy sê, "All joys wills eternity. Wills deep, deep eternity." In 'n sekere sin, gaan hierdie lewe oor niks anders nie. Soos die Westminster Korter Katechismus sy eerste vraag en antwoord het sê, "What is the chief end of man?" En antwoord, "Man's chief end is to glorify God and to enjoy Him forever." En let op ons teks vandag, Filippense 4 vers 4 oor blydskap, is een van die verwysings wat daar vir vreugde aangegee word. Nou, blydskap is natuurlik nie dieselfde as geluk nie. Mense geluk is baie keer afhanklik van omstandighede. Hou verband met jou sintuie. Blydskap in die Here oorskry egter omstandighede en sintuie. Want is iets wat jou met God self in aanraking bring. Soos C.S. Lewis dit beskryf, "I doubt whether anyone who has ever tasted it would ever, if both were in his power, exchange it for all the pleasures in the world." Geen berg waarop ons klim. Geen blom waaraan ons ruik. Geen horison waarheen ons opklim sal ooit hierdie soeke na God kan vervang. Kan nooit hierdie vreugde van God in ons lewe vir ons gee. Want hierdie ervarings van vreugde, hoe wonderlik dit ook al is, en hoe dit ons as ware aan die transcendente herinner, aan God herinner, maak ons slegs bewus van ons diepste behoefte. 'n Behoefte aan God. Die enigste een wat ons hart tot rus kan bring, wat ons diepste begeertes kan bevredig. Augustinus skryf oor die Christelike lewe en hy sê, dis 'n heilige begeerte. Hy sê, God gebruik hierdie begeertes nou om wat wakker gemaak word deur die wonderlike dinge wat ons hier ervaar, om ons as 'n leersak te rek en te strek, om meer met God self gevul te word. Ervarings van vreugde rek ons binnekant om met meer en meer van God self gevul te word. En is hierdie blydskap, hierdie intense vreugde in God se teenwoordigheid, waaroor Paulus in sy brief skryf. Hy is in die tronk in Rome, hy is in huisarrest, sy bewegings is beperk, maar hy beskryf hierdie intense vreugde in die Here, wat vir die gelowiges in Filippi beskikbaar is. En hy skryf,
Ek vermaan Judea en ek vermaan Sintige om in die Here een se sin te wees. Hoor, jy kan ook vertaal word as om saam te dink in die Here. Ja, ek vra ook vir jou, getroue medewerker, woord wat daar gebruik is jukgenoot. Dit sê iemand in die gemeente wat 'n jukgenoot van hulle is, wat saam met hulle in die juk trek. Interessant, dit kan ook 'n eie naam wees, Sisygus. Miskien vra hy vir Sisygus om die volgende te doen. Hy sê, help hierdie vroue. Hulle het saam met my vir die saak van die evangelie gestry. Ook saam met Clemens en my ander medewerkers, wie se name in die boekrol van die lewe staan, een van die groot bronne van vreugde in 'n mens se lewe. En dan sê, verbly julle altyd in die Here. Ek sê weer, verbly julle. Laat julle welwillendheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Moet om niks besorg wees nie. Maar maak in alles julle versoeke aan God bekend deur te bid, te smeek en hom te dank. En die vrede van God, wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en gedagtes waak. En verder broers, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, wat reg is, wat rein is, wat lieflik is, wat lof verdien, ja, watter deug of watter prysenswaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle gedagtes rig. Wat julle van my geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, doen dit. En die God van vrede sal met julle wees. Ek het 'n baie eenvoudige boodskap uit hierdie gedeelte. Paulus wat sê, twee woorde, wees bly. Eerste ding wat ek wil sê daaroor is dat hierdie vreugde is 'n vreugde in die Here. Blydskap kom wanneer jy dit soek in die Here en in sy teenwoordigheid. Nehemia sê, the joy of the Lord is your strength. En klaagliedere waaroor ons so tydjie gelede gepreek het, sê, daar's geen einde aan sy ontferming nie, dis elke môre nuut. En dan Filippense 4 vers 4, wat sê, verbly julle altyd in die Here. Ek sê weer, verbly julle. Dit neem net 'n paar minute in die oggend, om te fokus op dit wat jou bly maak, dit waaroor jy dankbaar is, dit wat jy van God ontvang het, om het vir die Here te sê in gebed, om jy dan te verbly in die vreugde wat die Here gee, en die gawes wat hy vir jou gee. En wat baie help is om 'n joernaal te hou, en gereeld daarin neer te skrywe, wat jou vreugde gee, wat jou dankbaar maak, sodat jy in tye van aanvegting kan terugblaai, en die vreugde van die Here in daai dinge weer kan ervaar. Dis wat ons ook moet doen, as ons by medegelowiges kuier, om ons saam in die Here te verbly. Paulus gebruik hierdie woord gairete, blydskap, vreugde, waarmee hy nie net die innerlike blydskap wat ons in die Here se teenwoordigheid het beskryf nie, maar wat hy ook sê, dis iets wat in ons gesamentlike bijeenkomste kom, waar ons by mekaar kuier. So hy moedig ons aan om mekaar se lewens te verryk, deur te vertel van al die dinge wat die Here vir ons doen, en die Here wat ons in die samelewing sien die Here doen, dat ons daaroor kan verbly. In die tweede plek, ons moet bekend wees as mense van vreugde. Dis iets wat ons moet voorleef in die samelewing. In vers 5 sê Paulus, laat julle welwillendheid aan die Here, aan alle mense bekend word. Daarmee bedoel Paulus, dat het nie net in die gemeenskap van gelowiges is waar ons met vreugde moet lewe nie, maar dat hierdie gesindheid vir ons ook die wyse moet wees waarop ons in die publieke gemeenskap lewe. So die bereidheid om te skik, want dis wat die woord beteken, om te luister na rede, om bereid te wees om van ander te leer, om soos een kommentaar dit stel, om te lewe met sweet reasonableness. Dit moet die uitstaande kenmerk van ons as gelowiges se interaksie met die wêreld wees. Natuurlik nie deur ons waardes en dit wat die Here vir ons in die woord leer op te sê nie, maar dat die manier waarop ons daaroor praat, die manier waarop ons daaroor getuig, dat dit van 'n welwillendheid teenoor mense sal getuig. En hoe raak dit vir ons moontlik? Wel, as ons regtig gaan diep nadink oor wat Paulus hier sê, dat die Here naby is,
of so sommige sê, nabij, dan raak dit vir ons die sentrum van ons blydskap. Want die Heer is nie net nabij, in die sin dat hy besig is om terug te kom, en dat ons die barensnood van hierdie wereld, en al die ongeluk wat daar in die wereld is, achterkom en sien, hier is een nieuwe ding op pad, sê net die wederkomst wat vir ons sê, die Heer is nabij nie, maar hy is in ons, deur sy gees. So hy is so nabij, soos jou eie binnenkant, daar waar die gees woon in ons binnenkant, en waar hy sy vreugde, een vrug van die gees, leef, sodat ons dit ook in hierdie wereld kan uitleef. Jy, ons kan dit waag om met vreugde te lewe, en inskikkelijk te wees teenoor alle mense, want die Here is nie ver van enigeen van ons nie. Trouwens, hy is nie ver van die mense in hierdie wereld nie, want in hom leef ons, en in hom beweeg ons. Hy is naby aan elke mens, en is daar om hulle te oortuig van sy genadige teenwoordigheid, sodat hulle die ramp wat gaan kom aan die einde van die tyd, as mense nie in hom glo nie, dat hulle dit kan vermy, en Christus Jesus die wonder van Godse genade en van sy verlossing kan ervaar. So ons kan het waag om met vreugde te lewe. Want ons weet ook dat God die vermoë het om in te tree in alles wat met ons gebeur, ook alles wat in hierdie wêreld gebeur. En dis die derde ding wat ek wil deurgee. Hierdie vreugde van God maak jou vry van bekommernisse. Want ons kan bly wees, want ons het 'n plek om ons behoeftes by af te laai. Daarom sê Paulus vers 6, moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle versoeke aan God bekend, deur te bid, te smeek, en om te dank. So omdat God naby is, omdat hy by ons is, omdat hy sy vreugde in ons kom gee, deur sy gees, kan ons in elke situasie, die dinge wat ons bekommer na hom te bring, en ons kan bid daaroor het met hom deurgesels, ons kan het in versoeke, die woord is eintlik petities, ons kan versoeke aan hom rig en sê, Here, dis die dinge wat ons ontstel, dis ons graag wil hê dat jy moet optree, Here, wil jy nie op hierdie manier vir ons tegemoetkom, en ons moet dankie sê, want is in die dankie sê, wat die vreugde by ons herstel word, dat ons die dinge afgee by God, en weet, hy het gehoor, en hy sal verhoor. En daar is een belofte hieraan gekoppel, vers 7, wat sê, die vrede van God, wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en gedagtes waak. Dis die enigste plek in die Nuwe Testament waar so oor die vrede van God gepraat word. In die kommentaar wat die oorskryf sê, dis nie net 'n vrede met God waarvan Paulus hier praat nie. Hy sê die vrede wat God in homself het, kom in ons harte. Daai rustigheid wat God het, daai onversteurbaarheid, daai weet niks kan gebeur waarvoor hy nie in staat is om dit te hanteer nie. Daai vrede kom sit binne ons. En wat dit spesifiek doen is, dit stel ons gevoelens, ons harte, gerus, en het maak dat ons gedagtes nie rondwarrel in verskillende rigtings nie, maar dat ons rustig raak vir God, so ons binnenkant, en ook die manier waarop ons dink oor hierdie wêreld, kom tot rus, ontvang die vrede van God, sodat ons in daai vreugde wat God gee, kan lewe. Jy weet vandag wat die dinge is wat jou bekommer, wat jou ontstel, en hier het jy die oplossing daarvoor, om met alles waarover jy ontsteld is, na die Here toe te gaan, en dan ook op te tree, soos hy jou lei, daarna. En dis ook wat ons moet doen, met die dinge wat ons ontstel, op die publieke terrein. Kan nie anders as om te verwys na die gebeure hierdie week in Senekal nie, en die wyse wat dit een simbool geraak het van 'n breë gemeenskap, wat net voel tot hiertoe en nie verder nie, nie nog iemand wat aan die dood afgestaan moet word, in 'n aflewe plek opgehang in 'n paal nie. Kom ons bid, dat die Here hierdie gebeure sal gebruik om mense se gedagtes los te maak, om oplossings te begin kry, om te vra dat ons politieke leiers murg in hulle pype sal kry, om op te tree, en die veiligheid van alle inwoners van hierdie land te verseker. Natuurlik moet ons ook bid vir die ander hotspots in hierdie land. Daar is so 'n klomp berigte die afgelope tyd van kinders wat in die kruisvuur tussen bendes geskiet is. Oral in hierdie land moet dit moontlik wees vir mense om te kan gedei, om te kan floreer
En ons het een veilige omgeving nodig, zodat dit kan gebeuren. En dan moet de samenwerking komt tussen die politieke leiders en die gemeenschapleiders. En ook die gemeenschappen. Die er niet geweld met geweld te ontmoeten. Maar om die vreugde van God in te dragen in elke situatie. En te vragen dat daar oplossings komen. Maar dat is niet al nie. Dat is een vierde. En dat is dat die vreugde moet ons helpen om op die rechte goed te focussen. Want waarmee ons gedachten moet volmaken, als ons al die behoeftes aan hier afgegeven, is wat Paulus in vers 8 sê, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat recht is, alles wat rein is, en let op die woorden, wat lieflijk is, wat lof verdient. Ja, wat een deug, of wat een prijzenswaardige zaak daar ook mag wees. Daarop moet jullie gedachten terug. So Paulus spel voor ons uit die dingen waarop ons moet focussen, zodat dit ons gedrag kan bepalen. Zodat ons vreugde en ons welwillendheid in die rechte gedrag zal oorgaan. Ons is die grootste geleentheid in hierdie wereld. Om aan die een kant die behoeftes van mensen voor God te brengen en te vragen voor oplossings. Maar aan die andere kant, om die vreugde wat God geeft, die dat hij een vrede in ons hart, wat alle verstand te boven gaan, kon brengen, om dit uit te leven in hierdie wereld. En waar ons kies om so te leven, om so oor die waarheid na te denken, om so die waarheid te leven, daar vul het ons met groot vreugde. Daar kom ons in aanraking met die eeuwigheid, met God zelf. Daar skep ons moed. Daar raak ons binnenkant sterk, zodat ons die dingen wat verkeerd is, kan hanteer. Wees daarom blij. Amen. Kom ons bid saam. Here, die lewe daar buiten, en die lewe hier rondom ons, is soms stormachtig, vol geweld, vol verijdeling, dingen wat net niet recht werken. En ons ken die oorzaken daarvan, ons ken die oorzaken van mensen wat doodgewoon dingen oorsien, ons ken die boosheid wat baie keer mensen se gedrag bepaal, ons ken die sonde waarin so baie mense blootgestel is. Maar ons ken ook die hartseer, die verguising, die net op een punt kom wat mense sê, genoeg is genoeg. Maar in dit alles, Heere, wil ons kom bid dat u Gees vaardig sal word oor ons. Om ons in die eerste plek net te oortuig van die nabijheid. En die tweede plek te help om met al die behoeftes ons eie en ander mense sin na u toe te kom en te vra dat u oplossings bring. En om dan onszelf te gee daarvoor, Heere, om te leef vir die waarheid. Om te leef vir dit wat reg is. Om te leef vir dit wat eerbaar is. Om rein en heilig voor u te leven, Heere, want die christelijke leven is een heilige begeerte naar God, om soos hy te wees, rein en heilig soos hy. Ek bid dat hierdie Gees dit in ons gegeesel word, dat u wat u vra van ons, dat ons so sal leven, dat u vir ons die vermoë sal gee, hierdie Gees, om dit te kan ervaar, en te kan, daaruit te kan optreden, te kan leef so. Help ons, Heere, om hierdie week een blijdskap met die vreugde wat daar in die Heere beskikbaar is, te leef. Amen. Jy kan nou je dankoffer gee met Snapscan. Ek sal dit in die einde weer so vir 30 minute wys. Bank voor sonderhede verskyn vir mense wat EFT wil doen. En dan luister ons nou na Evelyn Lotz. Sy gaan een beetje gesels oor haar bediening in Kraddock. En daarna sing ons lied 284, Laat Heere U vrede deur my vloei. Hallo gemeente, uit sonnige Kraddock uit. Vandag was het ek weer die visarend hoor roep en dis altyd vir my lekker om dit te hoor. Andersens het ook vandag, was vir my goeie dag gewees,
Ek het vir Zweli en Anata. Zweli is van die Anglikaanse kerk in Lingelishle en Anata van die NG Kerk by Kraddock Noord by mekaar gebring. En uiteinde van ons gesprekke en alles was dat hulle hulle self daartoe verbind het om Christelike samenkomst te bring, te begin. En dit is een groot stap vir Kraddock. En ja, ons op die oomblik in die dorp is daar baie spanning en wantrouwe en haat tussen mense. Verlede week was daar optogte wat gewelddadig geraak het. En ook was daar plaasmoorde weer die afgelope tyd. So die gemeenskap is maar in 'n tyd van spanning en so aan. So ek glo dat hierdie byeenkoms wat gereël gaan word tussen verskillende Christelike leiers binne die verskillende gemeenskappe 'n rol kan speel om net die gemeenskap in mekaar te bring. Ja, en andersins doen ek my nasorgklasse en my maths club en internskap en dit gaan goed. Hierdie week wat verby is na die maths club het ons speelletjies gespeel, bok in die hok en handtennis en nie handtennis nie, handsokker. En dit was goed gewees, die kinders het dit geniet en so met maskers en al gaan ons voort. Nou ja, vrede vir julle, bye!
Ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap met die Heilige Gees, bly met elk een van julle. En die gemeente sê, Amen.